Hallo julle en welkom weer eens by ons oggenddiens. Dit is so lekker om saam met julle hierdie tyd te spandeer. En ons wil vra, hou aan comment in die comment section as julle lus het. Is lekker om altyd net te hoor wie saam met ons is. Dan, ons wil ook sê, baie dankie dat julle so getrou gee. Julle sal sien, op die skerm is daar weer snapscan code wat jy kan scan. As jy nie daai wil gebruik, jy kan ook op ons website gaan en daar ons banking details kry. Dan as jy op ons website is, daar is 'n info toonbank. Nou dis hoe jy eintlik maar met ons kan connect. So asseblief, gaan klik daar, gaan kyk wat daar gebeur en ons kan eintlik 'n koffietjie saam doen. Dan jy sal sien, daar's 'n klomp hoogtepunte wat opkom. Hou asseblief die pers dop om seker te maak jy mis niks nie. Ons gaan nou 'n lekker worship tyd saam hê en ek hoop jy geniet ook die woord wat gaan bedien word. Goeiedag, is so lekker om saam met jou te kuier en ons wil jou nooi om saam te worship en jou hart oop te maak in hierdie tyd vir wat die Here wil kom doen in jou lewe. Geniet dit saam met ons. Awake at the
You've done before in greater measure, you'll do again. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can move. All things are possible, and there's no broken body you can raise, no soul that you can save. All things are possible. The darkest night, where you can light it up, yes, you can light it up. Forever on the throne. So why should my heart fear what you've defeated? I will trust in you alone. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can move. All things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can save. All things are possible. The darkest night, oh, you can light it up. Yes, you can light it up. God of revival, let hope arise. Death is overcome, yeah, you've already won. God of revival, it's God of revival. Come awaken your people, come awaken the city. God of revival, pour it out. Pour it out. Every stronghold will crumble.
hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, just pour it out. Come awaken your people, come awaken the city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble, I hear the chains hit the crown. It's God of revival. Yeah, there's no broken body you can raise, no soul that you can save. All things are possible. The darkest night, oh, and you can light it up. Yeah, you. Weer eens lekker om volgend binnen in jou sitkamer saam met jou te kuier. Mag ek jou net herinner en dat jy in jou hart verseker weet, ons bid vir jou. En ons, my hart is saam met jou in elke area van jou leven, bid dat die Heere jou gaan toevou en gaan vasthou in hierdie seisoen. Die 12 Augustus, skryf het in jou dagboek, is een opwindende aand en ons ervaar so in ons hart die Heere met ons as gemeente praat, om te vertrouwen dat mensen bij Jezus zal uitkomen en zijn goedheid en zijn liefde zal beleven. Die 12 Augustus is so aan waar ons saam met jou gaan gesels rondom die belangrijkheid om mensen te helpen, om Jezus te ontdekken en hoe om dit te doen. Dus ik nooi jou uit, registreer voor die aand en connect met ons. Dus ons is in een reeks wat ons gesels rondom hoe om anders te leven, radikale ander manier en ingesteldheid oor die lewe te hee. Nou volgend is ons by twee plekke by mekaar, ons het ons inrydienst en ons kuier saam met jou in jou sitkamer volgend en geniet terwyl ons gesels rondom hierdie konsep van leef radikaal anders te. Nou, laas week, wel een vriend van mij wil graag gee ons met gauw connect en ek Johannesburg toe deurgeskiet, bieke vroeger as hy in die restaurant ingestap, koffieshop, en daar sit ons, wacht ek vir hom, toe hy instap, toe sien ek hier, maar hier is een huppel in sy stap, daar is ongelooflike opgewondenheid. Hy stap daar in gepantser, masker aan, gezichtskerm aan, daarom nog die handskoene nie, en, maar hy, sy glimlach so breed, toe hy gaan sit, toe sien ek maar, hoorie so, hier is hy opgewondenheid, wat eindelijk nie kan beheer word, en hy sê, Johan, ek is so opgewonden vir die keier, ek kon nie eindelijk nie slaap gisteravond. Dis die eerste keer, wat ek saam met iemand gauw connect, van die tyd van lockdown af, net om te keier, net om by my tafel te kan sit, net om saam koffie te kan druk, ek kon nie wacht vir hierdie moment nie. Jy weet die moments van koffiekuier, die moment van saam met mense tyd spandeer vir wie jy lief is, om die tafel te kan sit en net te kan kuier. Ek wil jou gauw vat daar story toe. En hierdie story gaan ons begeleid na een plek toe waar Jesus saam met my en jou om die tafel van die lewe wil kom sit. En saam met jou kuier oomblikke wil beleef. Dit is die story van Mephibosheth en die historiese agtergrond loop soos volg dat
Saul en Jonathan is in een oorlog dood en David het die Israëlse koning geworden, die koningskap oorgeneem en David stuur sy manne uit om te vra, is daar nie iemand uit die geslag van Saul wat oorleef het in hierdie tyd nie? Hulle kom met hom terug en sê, daar is een man met die naam Mephiboset en hy is die seun van Jonathan. Nou, terloops, die naam Mephiboset beteken seun van skande. Dus hierdie jonge man het in sy lewe, elke keer as sy ma hom geroep het, het sy eindelijk geroep en gesê, hoor hierso, seun van skande kom hierso, seun van geen hoop kom hierso, jou uitkomst, daar gaan nie vir jou uitkomst wees vir die toekomst nie, daar gaan nie, jou voorland is eindelijk net ongeluk, dit was die etiket wat oor sy lewe geskryf is, en dit was eindelijk precies wat met hom gebeur het. In 2 Samuel 4 vers 4 tel jy die story op waar hierdie man Mephiboset het, toe hulle die oomlik hoor van die story van Saul en Jonathan wat dood is, toe vat sy diensmeisie wat hom opgepas het om in haar arms en sy hart loop uit, want sy het geweet hoe dit normaalweg werk is, dat die koning wat nou oor gaan neem, sal die geslag uitwis, dat daar geen troonopvolger sal wees nie. En met hierdie gedachte, hardloop sy uit die huis uit, sy struikel, sy val met Mephiboset in haar arms, en Mephiboset is vir die rest van sy lewe verlam. En ek dink hy het daar by hom gesit en gesê, ja, dis precies, dis wat my naam al sê, ek is bestem vir swaar kry in die context van die lewe. Maar dit gaan nog eintlik die story gaan verder, sy hartloop met hom en sy gaan kruip weg by 'n plek met die naam Lodebar, wat eintlik beteken plek van geen brood. Dis hierdie man wat oor sy etiket staan daar groot geskryf, ek is bestem vir swaar kry, hy beland in een plek wat eindelijk een symboliese seisoen is van plek van geen brood, plek van geen uitkomst nie. Gelukkig het alle goeie stories een draai. En dis hier waar Davidse manne Mephiboset kry. En die story swaai om en sy toekomst verander. Die plek van geen uitkomst kry eindelijk oor hom geskryf. Daar is hoop vir môre. En Mephiboset kom in die koninghuis in, en ons lees dit in 2 Samuel 9 vers 6, kom hy in die koningshuis in, en David sien dadelijk die vrees in Mephiboset se oë, hy sien dat hy homself sien, dat hy nie waardig is om in die spasie in te stap nie, en dan sê David vir hom, wacht een bykie, moet nie so bang wees nie, moet nie in hierdie onzekerheid ingaan nie, ek wil jou nooi om saam met my te kom sit en in die paleis te kom eet. Wat interessant was, was die reaksie van Mephiboset. Sy reaksie was, hoe kan u vir my so goed wees, na dit wat Saul aan u gedoen het? Hoe kan jy my met hierdie manier behandel en my nooi in die paleis? Ek verdien het nie. Hy verwys hom in vers 8, sê hy, hy sê, as ek na myself kyk, is ek eindelijk soos 'n dooie hond. Hy sê, ek verdien nie om eindelijk goedheid en gunst te beleef nie. Maar David het 'n ander mentaliteit en David nooi hom om te sê, hy sê, van hierdie dag af sal daar nie een dag wees wat jy nie kom sit aan die tafel waar ek eet nie. Ons gaan fellowship hou. Hy sê, ek wil vir jou eindelijk sê, van hierdie dag af, verander jou identiteit. Jy gaan nie Mephiboset wees nie, maar jy gaan eindelijk een seun van die koning wees. Jy gaan jouself van 'n ander perspektief af met sien. Dis soos ek jou gaan behandel. Verander jou mentaliteit. En die Bybel sê, hy het teruggekry wat vir hom weggeneem is, en hy het van daai dag af altyd in die huis van die koning saam met David geëet. Ek wil vanoggend jou herinner, dat ek en jy het die voorreg om aan die koning se tafel te kan sit en saam met hom te kan eet. Jy weet daai fellowship oomblikke, daai oomblikke wat ons saam kan kuier en die moments kan beleef, vat jou terug na 'n tyd waar julle in hierdie tyd saam gekuier het, 'n braai gehou het saam met jou gesin en daai moments van kuier. Hy sê, ek wil saam met jou in daai oomblikke skep. Ek het hierdie tyd het ek geleer risotto maak. Ja, dit is die manier van om te kuier. Ek net 'n goeie risotto resep, gooi ek bietjie knoffel in, bietjie eie in, braai dit voor die tyd, en dan gooi jy jou risotto in, en dan wag jy tot hy so net deurskynend word, en dan kry jy lekker stok wat jy ingooi, so 2 koppies risotto, 3 koppies water, en vir 16-20 minute roer jy heeltyd die risotto, tot hy lyk of hy redelik dikkerig en al die water opgeneem het, en dan gooi jy saffraan in,
En dan kan jy bietjie cherry worsies in fyn kap en bietjie in wyn braai of en ingooi en inroer en ek bedoel ongelooflike ete. Dan net daai saam kuier, saam sit om die tafel en kyk hoe die mense die resultaat hoe geniet. Die kyk hoe jy vir hulle weer kan opskep en hulle kan surf en daar kan wees. Dis sulke kosbare oomblikke. En dis hierdie spasie, soos Mefiboset gesê het, kom en Dawid vir hom gesê het, kom sit aan die koningstafel, wat Jesus en my en jou wil nooi om te sê, kom sit aan my tafel. Ek wil met jou tyd spandeer. Lukas 22:27 is so fenomenale gedeelte, ek wil vir jou voorlees, hy sê, wie is die belangrikste, die een wat aan die tafel sit, of die een wat bedien? Dit is toch hy wat aan die tafel sit. Ek is echter in julle midde soos die een wat dien, maar julle is die mense wat deur dik en dun aan my swaar kry by my gebly het. Net soos my Vader koninkryk my toegewys het, so bemaak ek dit ook aan julle, sodat julle in my koninkryk kan eet en drink aan my tafel. Here vra eintlik 'n vraag aan sy disippels, 'n vraag wat aan my en jou vra. Wie is die belangrikste? Ek dink dadelik sal ons antwoord wees en sê, Here, maar dis logies. U is die anderste, u is die belangrikste, u is dit waaroor alles draai. Maar Jesus draai die prentjie om en hy sê, ek wil hê jy moet my bril opsit. Jy moet na jouself kyk vanuit die hoek uit hoe ek na jou kyk. Hy sê, hier is my bril. Hy sê, jy is vir my so belangrik, dat ek my voorskoot wil aantrek, en by jou aan die tafel wil kom sit, en jou wil bedien. Hy sê, jy is vir my so belangrik, dat ek tyd saam met jou wil spandeer. Jy is vir my so belangrik, dat ek eindelijk jy die fokus is van my liefde. Jy is vir my so belangrik, dat ek eindelijk alles gedoen het wat ek kon doen, om die verhouding met jou te herstel, sodat ek en jy saam aan die tafel kan sit. Hy sê, ek het my lewe gegee, sodat jou sondes op my kon geneem geword het, sodat jy geregverdig kan word, goed genoeg kon verklaar word, sodat jy die straf nie meer moes verdien nie, sodat jy nie meer die prentjie kan hê van, hoor hierso, maar ek is nie goed genoeg nie. Ek het alles gedoen, sodat jy goed genoeg kan wees, om by my aan tafel te kan sit. En dis wanneer ek en jy aan tafel sit, dis wanneer ek die risotto omskuip, dis wanneer ek vir jou die wijn ingooi, dis wanneer ek wil saam met jou kuier en celebration wil hou, in die context van jou leven. Jy is vir my so belangrik, dat ek met jou tyd wil spandeer. En teendeel, daar is 'n besalm wat hierdie tyd om die tafel, hierdie saam wees, oomblikke saam met Jesus, beskryf. Jy ken hy psalm, dit is seker een van die bekendste psalms wat ons allemaal so baie keer al geleer het en gelees het. Jy kan hom uit jou kop uit opsê. As jy dalk terugdink aan jou ouma, kon daar dalk 'n gehekelde lappie gewees het met hierdie psalm opgehekel. Psalm 23. Hierdie psalm verduidelik die oomblik van om die tafel sit. Dit verduidelik die oomblik van Jesus wat met 'n voorskoot na jou toe stap en sê, ek wil jou bedien, jy is in my koninkryk, ek is 'n koning wat dien, ek is 'n koning wat met 'n voorskoot loop en in my koninkryk is jy erfporsie, is joune, hier is wat ek vir jou wil gee, lewe en oorvloed. Hy sê, dis die koning wie ek is. Want hou jy in hierdie Psalm 3, 12 vers 5, dan kom Jesus, dan sê hy, u berei vir my 'n feestmaal voor, die oë van al my vyande, u verwelkom my as u eregas, deur my kop te salf met olie, en my beker oorvol te maak. Hoor hoe nooi Jesus jou uit, hy sê, kom sit, sodat ek met jou emosie kan werk, kom sit, sodat ek met jou 'n pad kan stap, kom sit, sodat ek en jy, eindelijk in hierdie verhouding kan stap, dat ek saam in die donkerte deur jou, saam met jou kan stap en jou hand styf vast kan hou. Weet mos, ons is nou in hierdie huidige oomblik, ons was mos in die tydfase van wat ons COVID-19 verdraagsaam was. Maar ons is nou in die fase van COVID-19 frustrasie. Ons is frustreerd met alles wat rondom ons gaan. Ding is nie meer so, wat ek wil hê dit moet gaan nie. En hierdie frustrasie bou so op in my binneste. En die Here sê, wag, stop 'n bietjie. Ek wil met jou innerlike kom werk. Ek wil jou bring by 'n plek van vrede binne in die donkerte. Kom sit by my aan tafel. Want dis om hierdie tafel
wat ek wil jou bedien. Kan ek vir jou Psalm 23 lees? Of kan ek eindelijk jou uitnooi? Wil jy nie Psalm 23 saam met my opsê nie? Het gaan op die skerm verskyn, maar sê hom hardop saam met my. As jy nog die ou 33 vertaling, amper Hoog-Hollands nog uit jou kop uitken, sê hom in die gedeelte, al verskil ons woorde bykie. Ek gaan vir jou die nieuwe lewende vertaling lees. Hier is Psalm 23. Die Heere is my herder. Daar is niks wat my ontbreek nie. Hy laat my lê in groen weivelde, na water waar rus is, lei hy my heen. Hy gee my nieuwe krag, hy lei my op die pad van geregtigheid tot eer van sy naam. Wanneer ek loop in 'n baie donker kloof, sal ek nie bang wees nie, want u is naby my, u stok en u staf beskerm en ondersteun my. U berei vir my 'n feesmaal voor die oë van al my vyande. U verwelkom my as eregas, deur my kop te salf met olie, u my beker oorvol te maak. Waarlik, u goedheid en trou vergesel my al die dae van my lewe, en ek sal bly in die huis van die Here solank as ek lewe. Die Here kom en hy sê, hier is ek om vir jou voorskoot aan te trek. Kom sit op die stoel. Ek wil vir jou kom skep. Ek wil vir jou kom skep. Niks sal jou ontbreek nie. Ek sal voorsien wat jy nodig het. Ek wil vir jou kom skep. Ek gee vir jou krag, die krag wat jy nodig het om op te staan en die battles te face. Ek is daar, die krag wat jy nodig het om nee te sê vir versoekinge en selfbeheersing toe te pas. Ek gee dit vir jou. Hy sê, ek sal jou lei, die wysheid en die antwoorde wat jy nodig het, ek gaan dit vir jou gee. Hy sê, alles in jou in die donkerte, hy sê, ek gaan met jou emosie werk, dat jy in vrede kan wandel, alles dit onbekend rondom jou. Ek sal jou beskerm, ga my hand om jou sit. Hy sê, goedheid en trou sal jou vol, ek sal by jou wees. Hy sê, ek nooi jou, kom sit aan my tafel. Want is in my teenwoordigheid, is hier waar ek eindelijk in jou lewe inspraak kan lewer. En die vraag is, sit jy by die tafel van Jesus? Skep jy die oomblikke dat hy met jou hart werk? Want ek het al so in my lewe geleer, as ek nie by die tafel sit nie, dan is dit of my selfbeheersing bietjie begin gly. Ek het al so geleer, as ek nie by die tafel sit nie, in hierdie intimiteit oomblikke nie, dan is dit of ek nie bietjie meer bang raak en onseker raak. Hy sê, ek wil jou nooi, laat ek jou gees kan voed, deurdat jy by my aan die tafel kom sit. Ek wil jou nooi, om nie net met kitskos deur die lewe te gaan nie, net vinnig, ek gryp jy ietsie bietjie, ek het so my songiekie daar geluister, hy sê, ek nooi jou in die spasie, waar jy in jou persoonlijke binnenkamer kan inkom, en ek en jy tyd met mekaar spandeer, waar jy moments soos wat jy vanoggend belewe, sal koester, en eindelijk op die ritme sal bly, en tyd met my spandeer. Hierdie tyd het ek daai reeks gekyk, The Chosen, jy moet hom kyk, dis ek 'n pause oomblikke, wat die Here met jou gees en jou hart kan praat, wat hy jou kan herinner aan sy goedheid, en jy kan besef, hy wil jou beskerm, want as jy van die tafel af opstaan, en jy laat toe, nie toe dat hy met jou hart en jou gedagtes werk nie, dan maak jy eindelijk jou hart oop vir ander insprake, want hier is die waarheid, daar is ook 'n vyand, wat 'n ander stem wil wees, wat vir jou ander waarheid wil gee. Dat is 'n vyand wat jou eindelijk ook na sy tafel wil nooi, en sê, kom sit 'n bietjie by my hierso. Hoor hierso, luister gou net weer na die social media videoklipie wat gestuur word. Jy het rede om bang te wees. Hoor wat sê hulle oor die ekonomie. Jy het rede om onseker te wees. Jy weet, hy fluister saggies in jou oor. Hy sê saggies vir jou. Jy sê, nou vriendin, sy het jou nie gegroet en spaar nie. Sy kon jou oor herken het. Want deur die masker, sy kon gesien het, dis jy, ek dink sy het iets teen jou. Jy sien hy vriendin, Here, sy behandel jou dan baie beter as jou vrou, dit is soos 'n vrou een man moet behandel, wat dink jy daarvan? Jy hoor wat hy sê van, hy, Here, jy sien jou man, hy neem meer regtig geestelike leiding in hierdie huis nie, dink jy is nodig om hom te respekteer? Jy hoor die stem wat in jou oor wil fluister, jy sê, hoe gaan dit met jou werk? Ek dink jy is dalk volgende wat afgelê gaan word. Jy hoor die stemme wat sê, daar is nie hoop vir môre nie, daar is nie 'n toekoms nie, en vinnig maak jy jou gedagtes oop, en wanneer jy jou gedagtes oop maak, en jy stop nie daai gedagtes nie, en jy sê vir hulle,
jy het geen hou vas in my lewe nie, ek gaan jou nie koester nie, ek gaan jou nie toelaat nie, as jy dit nie gaan doen nie, en weg gaan stap van die tafel, na die ander tafel toe nie, hy sê dan wat gaan gebeur is, die gedagtes gaan saad skiet, en wanneer jy dit saad skiet, gaan jy begin praat oor die gedagtes, en gaan dit eindelijk jou manier van dink raak, en gaan dit jou attitude raak, en gaan dit die atmosfeer wees wat jy uitstraal. Kan ek vir jou volgend sê, moet nie by die tafel gaan sit, wat jou manier van dink in een verkeerde richting invat nie. Hy sê, kom sit aan die tafel, waar die Here sy waarheid aan jou hart kan oopmaak. As ons selgroepe by mekaar kom, ons groepe, ek wil julle uitdag, hy sê, maak skep een atmosfeer van hoop en lewe, skep een atmosfeer van waarheid, die Here sal my nie los nie. En teen in die psalm skryf, hy sê, self al gaan ek deur die donker diepte, sal ek nie bang wees nie. Die vyand kan dit so makkelijk draai, hy sê, jy gaan vashak in die donker diepte, daar is geen hoop nie. Maar hoor wat die Bybel sê, hier is die ander kant, hier is die waarheid, hy sê, jy gaan deur, die woord deur sê, jy gaan nie daar bly nie. Hy gaan saam met jou, jy gaan veilig aan die ander kant uitkom. Hy sê, jy hoef nie bang te wees nie. Hier is nie een seisoen vir ewig nie, hierdie seisoen gaan draai. Hy sê, want, jy moet nie bang wees nie, ek is by jou. Hy sê, moet nie bang wees nie, niks gaan jou ontbreek nie. Moet nie bang wees nie, hy gaan my kracht gee. Moet nie bang wees nie, hy gaan my lei. Moet nie bang wees nie, hy gaan my beskerm. Moet nie bang wees nie, goedheid en trou sal my vergesel. Moet nie bang wees nie, die Here is elke dag met my. En dis hierdie waarhede, wat hy om die tafel wil losmaak in jou hart. Ek nooi jou, skep oomblikke, om saam met hom aan die tafel te kom sit. Hy wil jou bedien. En as jy daar ook by een plek is en jy het nog nie besluit, om hom te volg nie, en hom toe te laat in jou leven nie, en om die Here van jou leven te maak nie, wil ek jou volgend nooi, wil jou nooi, volgende besluit te neem, en sê, Jesus, hier is my leven, ek wil saam met u hierdie pad van die leven stap, ek wil moments kan hê, wat ek hier nie om die tafel kom sit, en ek kan nie meer uit myself uitleef nie, ek het Jesus so nodig, ek nooi jou in die spasie. Kom ons bid. Here, dank dat ek volgend vir elke persoon kan bid, en dat hulle sal beleef hoe die Here hulle hand styf vashou. Niks sal hulle uit die hand van die Here los nie. U sit aan die tafel, u is by hulle, u is daar saam met hulle. En as daar iemand is wat volgend sy lewe en hart aan die Here wil gee, wil ek bid dat hulle sal beleef hoe u vergifnis, u genade, een realiteit word nou in hulle lewe, in Jesus kostbare naam. Amen en amen. En as jy volgend besluit om jou hart in die Here te gee, daar is op ons Facebook bladsy of gaan net na ons website toe, is daar een plek wat jy net kan druk en sê, oor die soul, ek het my hart in die Here gegee, wil jylle nie met my op pad stap nie, is nooi jy daar in die spasie. Laat hier die volgende song een moment sal wees van om die tafel sit, waar die Here met jou hart kan werk. Blessings vir jou week wat voorlê. What heart could fathom
such boundless grace. The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. And hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. And hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. And out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Because Jesus, yours is the victory. Yeah. Hallelujah. Praise the one who set me free. Its grip on me, you have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. And hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. Chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. God, you are my living hope. God of it all.